Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons sê dankie dat ons by mekaar kan kom om te kyk na die oordeel. Wat is dit? Waaroor gaan dit? Help ons om dit te verstaan. Kom, verlig jy ons verstand. Open ons geestelike oë, Vader, maak ons ore oop, sodat ons u stem kan hoor. So kan sien die waarhede uit u woord, en sodat ons geestelike onderskeiding kan hê om te kan verstaan. Ons bid dit vanmiddag in Jesus naam. Amen. Goed, die tekst praat van die oordeel, nee, die uur van sy oordeel het gekom. Nou, dit is 'n tweeledige boodskap daar, die uur van sy oordeel. Die een is, vraag wat ons moet vraag, hoe oordeel God, hoe lyk sy oordeel, wat is sy oordeel? Die ander vraag moet ons vraag is hoe oordeel ons hom? Want dit is sy oordeel. Is daar 'n komponent daarin wat ons hom oordeel? So dis die ding wat ons na kyk, en die tweede komponent het ek nou nie in hierdie lesing nie, maar ons sal deur dit werk soos wat ons deur die lesings gaan, nee? Daar word geskrywe die ewige evangelie moet verkondig word. En dit sê, en ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met die ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan elke nasie en geslagte en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. Die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde, die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 6 en 7. Die aandag van die mense moet gevestig word op die lank verwaarloosde woorde van God. Alle volke en nasies en mense moet opgewek word. So hierdie is nie 'n lokale boodskap nie. Hierdie is 'n wêreldwye boodskap. Hulle gedagtes moet geroer word. Hulle aandag moet op die woord van God gevestig word. Mense moet die boodskap hoor wat die spoedige koms van Christus verkondig. Almal moet hulle oë en hulle ore oopmaak en die boodskap van die eerste engel hoor. Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde, die see en die waterfonteine gemaak het. So, daar is 'n oordeelsuur. Is ek reg? Hoe lyk daai oordeelsuur? Wat gebeur in daai oordeelsuur? En om die oordeelsuur te verstaan, moet ons die stelsel verstaan. As ons hierdie stelsel nie verstaan nie, kan ons onmoontlik nie die oordeelsuur verstaan nie. Want wat beteken dit om geoordeel te word? Hoe werk die oordeel? Hoe dit hier gewerk? En hoe we verstaan die stelsel? John, verstaan jy stelsel? Huh? Ons moet die stelsel verstaan. Want as jy weet wat hier aangaan nie, dan gaan ons bly sukkel. En ons gaan misverstaan wat die Bybel vir ons probeer leer. Want God se weg is in die heiligdom. As ek iets nie verstaan nie, moet ek dit gaan soek. Dis waar sy weg is. Enige ding rondom die evangelie moet ons hier soek. Hoe dit gewerk in Israel se tyd. Dis baie, baie belangrik. Nee? Ons moet dit leer, ons moet dit verstaan. Dis 'n wonderlike stelsel wat God ingestel het nie. Om die evangelie te leer. So, dus ons gaan kyk daarna, en deur dit werk, en spesifiek die Groot Versoendag,
Want dit is belangrik dat ons kyk. Want dit is waar die oordeel plaasvind. Gedurende die groot versoendag. Is dit nie? Dit is waar die skeiding plaasvind. Die groot versoendag. En as ons kyk waar leef ons op hierdie huidige oomblik, leef ons in die antitypiese groot versoendag, met ander woorde, die reiniging van die hemelse heiligdom. Net soos wat hierdie heiligdom gereinig was een keer 'n jaar. Want op die einde van die dag, sê Openbaring 20 vers 14 vir ons, dat die dood en die doderyk is in die pool van vuur gewerp. En dit beteken, wat is dit? Die tweede dood. Nee? So, belangrik dat ons kyk hoe die ding in mekaar gesit word. Die versoendag was 'n baie groot dag in die geskiedenis van Israel, in hulle godsdienstige jaar. En die groot versoendag het op watter dag plaasgevind? Op die kalender. Op die 10de dag van die 7de maand. Op die 10de dag van die 7de maand het die groot versoendag plaasgevind. En dat was seker goed gewees wat moes plaasvind voordat die dag kon plaasvind. Eerstens, op die eerste moes wat gebeur van die 10de, ach, van die 7de maand? Wat moes gebeur? Wat? Die trompette het geblaas. Wat beteken wanneer wanneer trompette blaas? Die basyne het geblaas. Wat is die basyne? As jy na die boek Openbaring toe gaan, die basyne wat blaas, wat is daai basyne? Waarvoor staan dit? Dis 'n waarskuwing. Dis 'n waarskuwing. Die basyne is 'n waarskuwing. So, op die eerste van die 7de maand het die basyne geblaas as 'n waarskuwing, want die waarskuwing was gewees oor 10 dae kom die groot versoendag. En wat moes Israel doen? Israel, elke persoon in Israel moes gaan sit en herbetragting neem van dit van die afgelope jaar. Want onthou, die vorige jaar se sonde is weg. Is gone. Hy het net 'n jaar se sonde gehad om oor te dink en nabetragting te doen. Het ek alles wat ek verkeerd gedoen het in hierdie jaar om vergifnis gevra, het ek reggemaak teenoor broer en suster wat ek benadeel het? Ek het 10 dae om dit te doen, of 9 dae as jy dit nou so stel. Dis die eerste, tweede, derde, vierde, vyfde, sesde, sewende, agste, niende. 9 dae. Ek het 9 dae om dit om reg te stel. Sodat my rekord kan skoon wees. Dat daar nie sonde gevind word op my rekord nie. Maar wat was die aanloop gewees tot die groot versoendag? Hoe is daar met sonde gedeel in die stelsel? Met ander woorde, wanneer ek sonde gedoen het, wat doen ek? Ek vat 'n jaar oud lam. Nee? 'N gewone mens, 'n gewone mens, 'n ooitjie. 'N lam. Nee? Wat gebeur? So ek vat hom, ek kom in by die ingang van die tabernakel, deur die voorhangsel wat daar is. En die voorhangsel staan vir wat? Altyd Christus. So ek gaan deur Christus die voorhof binne. So wanneer ek deur Christus ingaan hierso met my lam, dan is ek klaar onder die beskerming van Christus. Want ek gaan deur die voorhangsel in. En dan watter kant van die altaar vat ek my lam? Hy? Die regterkant. Watter windstreek? Watter windstreek? Watter windkant? Oos is agter die deur. So oos is hier. Ja. So dis oos. Dis oos. Dan moet dit wes wees die, nê? Nee? Ja. OK? Bo is noord. Bo is noord. Dan moet dit suid wees. So waar vat ek my lam heen? Watter kant? Noord. Ek bring hom na noord toe, nê? Nee? Hoekom noord? God se troon is in die noorde. So ek bring die lam noord, die lam word in die noorde geslag. Dis waar die lam geslag is, in die noorde van die altaar, nê? Nee? So wat doen ek nou met die lam?
Ek lê my hande op sy kop. Ek bely my sonde. Die priester gee vir my die mes. Ek sny die keel af. Die priester vang die bloed op. Wat maak hy met die bloed? Excuse my? Wat maak hy met die bloed? Dat is nie gevaar. Hy? Daar word 'n vingermerk, daar word 'n vinger word in die bloed gedoop en 'n rekord word aangeteken op die horing van die brandofferaltaar. Die rekord van sonde word op die brandofferaltaar aangeteken. Hè? Wat gebeur verder met die lam? As ek reg loei. Wat gebeur verder met die lam? Kom. Jy sien ons ken nie. So ek haal die vet uit. Die netvet, die niere, die lap van die lewer. Wat maak ek met die? Ek gee dit vir die priester. Wat doen die priester met dit? Die priester lê dit op die altaar, dit word in totaliteit verbrand. So my sonde word vernietig. Sonde is weg. Want die sonde het oorgedra na die lam toe. Die vet word verbrand, die sonde is weg. Wat word met die res van die lam gedoen? Die priester, dis die betaling vir die priester se werk. So hy kry die res van die lam. Maar hy moet 'n gedeelte van daai vleis vat, hy moet dit kook. Dit moet gekook word en hy moet 'n gedeelte daarvan eet. So hy internalise my sonde. Waar is my sonde nou? Dit is verbrand op die altaar, maar die priester is nou verantwoordelik. Daar's 'n rekord van my sonde op die altaar aangeteken op die horing van die altaar en nou wat gebeur is 2 weke want die priester doen diens by die heiligdom vir 2 weke. So aan die einde van die 2 weke, nadat sy diens gedoen het, wat moet die priester nou doen? Hoe gaan hy dit doen? Hy moet homself reinig. Wat gaan hy offer? Wat is daai offer vir hom? Dis 'n bil. So hy bring die bil tot waar? By die? Hy kom nie in nie. Hy bring hom by die ingang van die tabernakel. Wat doen hy met die bil? Hy lê sy hande op die bil se kop. Hy bely die sondes. Ons moet verstaan, die hoëpriester is die verantwoordelike persoon. As die hoëpriester gesondig het, wie was skuldig? Die hele volk was skuldig geweest. As die volk gesondig het, wie was skuldig? Die hoëpriester. Hy is 'n verantwoordelike persoon. Hy dra al die sondes van die volk, net soos Christus al die sondes van die wêreld gedra het, want Christus is die verantwoordelike persoon. Nou, die priester lê sy hande op die bil se kop. Hy bely die sonde. En wat doen hy? Hy sny die keel van die bil af. Die bloed word opgevang. Wat word nou met daai bloed gemaak? Ekskuus, die res van die bloed wat opgevang is van my of van my sonde offer word aan die voet van die altaar uitgesgooi, want sonde beïnvloed die aarde. Dit beïnvloed die aarde, word aan die voet van die altaar uitgegooi. So maar wat doen jy sou net 'n tussenwerpsel gewees. So wat doen die priester nou met die bloed van die bil? Gaan verby die waskom, so hy gaan deur hierdie voorhangsel tot waar? Deur die tweede voorhangsel tot waar? En dan doen hy wat? Daar. Wat doen hy hier met die bloed van die bil? So hy besprinkel dit voor die gordyn en wat doen hy nog met die bloed? Hy sit sy vinger in die bloed en hy teken 'n rekord aan op die horings van die wierookaltaar. Waar is die sonde nou? In die heiligdom. Wat is daarso? Die rekord van sonde is aangeteken. So nou gaan hy uit, die res van die bloed word uitgegooi aan die voet van die brandofferaltaar. En so was dit deur die heel jaar gewees. Maar nou kom die groot versoendag.
Nee? Die groot versoendag. So kom ons kyk na die groot versoendag. Is hierdie duidelik? Daar was ander offers gewees, daar brandoffers gewees, daar was verskillende ander offers gewees wat op ander maniere hanteer is. Wat ek hiervan praat is die sondoffer. En daar was verskillende diere betrokke gewees afhangende van jou rang. Nee? As jy priester was, was dit 'n bil, as jy owerste was, was dit 'n bil. Ek is nie helemaal seker nie, is Numeri, ek dink dit is Numeri in Leviticus, maar ek meen, is, daar was verskillende offers gewees, sondoffers, as gevolg van jou rang. Nee? Ons moet dit ook in ag neem. Ook jou inkomste. Ook jou? Inkomste. Arme mense kon 'n duif gebring het, ja. Ja, die heel armste kon meel gebring het. So daar was nie altyd bloed teenwoordig gewees, noodwendig. Goed, so met ander woorde, die lam word geslag aan die noorde en nou kom die groot versoendag. Die groot versoendag, is, soos ek gesê het, was die groot dag in Israel. Dit was 'n buitengewoon heilig en daar moes geen werk op daardie dag gedoen word en selfs in Levitikus 23, waar die feeste van die Here uiteengesit word, is dit die enigste feestdag wat as 'n Sabbat gehanteer word. Geen werk mag jy op daai dag doen nie. Op al die ander feestdae kan jy kos maak. Maar op die groot versoendag kan jy nie kos maak nie. Dit is soos 'n Sabbat, soos die weeklikse Sabbat. Jou voorbereidings moet gedoen wees voor daardie dag. Nee? 'N week voor die 10de dag van die 7de maand, dan trek die hoëpriester uit sy huis in Jerusalem na die tempelgebied en daar spandeer hy die week in gebed en meditasie, maak seker dat sy lewe is in orde met God. En die hele ritueel van die groot versoendag word geoefen en dan word daar ook 'n toib, kan ek dit amper sê, aangestel indien die hoëpriester iets oorkom en hy nie die werk kan doen op die groot versoendag nie. Daar was ook oor die algemeen 'n ouer priester wat gehelp en seker gemaak het dat hy elke stap van die ritueel verstaan en deeglik vertroud was met alles wat gedoen moes word. En die aand voor die versoendag was die hoëpriester nie toegelaat om te slaap nie. Net in geval. Sodat daar geen besoedeling na hom toe kom nie. Hy was apart gehou gewees. Die hoëpriester self het op die versoendag die daaglikse oggendofferande bedien, wat ook op daar op hierdie dag soos die ander dae uitgevoer is. Met ander woorde die oggendoffer, die aandoffer, al daai was nog steeds op hierdie dag gedoen gewees. En nadat hierdie diens verby was in die oggend, het die spesiale dienste begin. En die verslag van wat gedoen is, vind ons in die 16de hoofstuk van Levitikus. En as ons hierdie hoofstuk bestudeer, dan gee dit die volgende inligting. Dit sê, Aaron is beveel dat hy nie te alle tye in die allerheiligste plek kan ingaan nie, sodat hy nie sterwe nie. Want God verskyn in die wolk op die versoendeksel. In Levitikus 16 vers 2. En wanneer hy op die versoendag die allerheiligste binnegaan, op die groot versoendag die allerheiligste binnegaan, dan moet hy 'n heilige linnenrok aantrek en een linnenbroek moet oor sy vlees wees en met 'n linnengordel moet hy omgord en 'n linnen tulband moet op sy hoof wees. Dit is heilige klere en hy moet sy liggaam in die water bad en dit aantrek. En voordat hy aantrek, met ander woorde, moet hy homself reinig. Hy moet hom gaan bad, hy moet was, hy moet skoon wees. Nee? En terwyl hy die diens begin, dan ontvang die hoëpriester twee bokke. Twee bokke. Wat maak hy met die twee bokke? Daar word 'n lot gewerp op die twee bokke. Ekskuus my. Twee bokke, hè? En hierdie twee bokke word lot oorgewerp. Die een bok is vir die Here en die ander bok is vir Azazel. Dit is wat daarmee gedoen moet word. Maar die Bybel sê vir ons in Levitikus 16 vers 11 die volgende, dit sê vir hom en sy huis moet hy versoening doen.
So hy moet eers ook vir sy huis en vir hom versoening doen. Nee? So met ander woorde, dit is die ander offers wat op daardie dag gedoen is, behalwe die daaglikse brandoffer van een lam in die oggend en die middag met die gepaardgaande meel, olie en die brandoffers en die sout. Julle weet dat daar by elke offer sout bygevoeg is. Elke offer. Weet julle? Hoekom moes daar sout bygevoeg word by elke offer? Waarvoor het die sout gestaan? Die sout het gestaan vir die geregtigheid van Christus, wat by elke offer bygevoeg moes geword het. So wanneer ek my lam vat, my sondoffer lam vat, dan moes ek sout saamgevat het, dan moes sout by die offer gevoeg word. Numeri 29 vers 7 tot 11 lees ons die volgende. Dit sê, ekskuus, dit is Levitikus 16 vers 11 vers 12. Ekskuus, ek gaan Numeri lees, ek sien hy sê hierson nie. Hy sê op die 10de van die hierdie 7de maand moet daar vir julle 'n heilige samekoms wees. En julle moet julle verootmoedig, geen werk mag julle doen nie. Dan moet julle 'n brandoffer van lieflike geur aan die Here bring. Een jong bul, een ram, 7 jaar oud lammers, sonder gebrek moet hulle vir julle wees. En hulle spysoffer, fyn meel met olie gemeng, 3/10 vir die bul, 2/10 vir die een ram. 1/10 vir elke lam van die 7 lammers. Een bokram as sondoffer, behalwe die sondoffer van die versoening en die voortdurende brandoffer en die spysoffer wat daarby behoort, en hulle drankoffers. So, verskillende offers wat op daardie dag gedoen is. Ek dink die arme hoëpriester was uitgeput geweest na daardie dag, want dis net bloed. Dis net bloed. Ek weet nie wie het al 'n lam geslag nie, of 'n skaap geslag. Wie het skaap geslag? Dis nie aangenaam nie. Verstaan? Sny jy verkeerd, dan lei die ding. Jy moet seker maak jy sny reg sodat jy die nek of die rugmurg ook kan afsny. Dis nie aangenaam nie. As ek nou moet terugdink daaraan. Is So nadat die bul geslag is, maar voordat enige van die bloed bedien word, moet die hoëpriester die vuurpan vol gloeiende kole van die altaar voor die aangesig van die Here wegneem. Daarby 2 hande vol fyn gestampte reukwerk van speserye en dit binnekant die voorhangsel bring. So hierdie reukwerk was spesiaal voorberei gewees en niemand mag dit gemaak het nie. Dit was speserye en olie gewees wat gemeng was. En niemand mag dit gemaak het nie. Daai was spesifiek gewees vir die heiligdom. Jy kan dit nie vir jou gaan maak en die reukwerk by jou huis gaan brand nie. Dit was verbode gewees om dit te doen. Daar plaas hy die wierook op die vuur wat hy gebring het. En die wolk van die reukwerk het die versoendeksel wat op die getuienis kan oordek, sodat hy nie sterwe nie. So, as hy ingaan in die allerheiligste gedeelte op die groot versoendag, het 'n wolk van wierook hom bedek. En daai wierook staan vir wat? Daai bedekking wat hy daar het, was wat gewees? Die geregtigheid van Christus wat hom bedek het, as hy daar ingaan om hom te beskerm. Jy sien, is al die pad Christus. Al die pad is dit Christus. Die hoëpriester is nou gereed om die bloed van die bul te bedien, wat hy doen deur die bloed van die bul te neem, dit met sy vinger op die versoendeksel aan die ooste kant te sprinkel, en voor die versoendeksel moet hy 7 maal met sy vinger van die bloed besprinkel. So dis die bul wat hy gebring het. Dis die bul is vir sy huis en vir sy huisgesin. Hy is die verantwoordelike persoon. Is om vir hom versoening te doen, om hom te reinig. Maar nog 'n seremonie het plaasgevind voordat hulle die bul doodgemaak het. Dit is die lot wat op die 2 bokke gewerp is. Een lot vir die Here, een lot vir die sondebok. Levitikus 16 vers 8. En hierdie bok
of die bok waarop die lot van die Here val, moet as sondoffer aangebied word. Die sondebok moet op die einde van die dag lewendig voor die Here gebring word. So Levitikus 16 vers 10 sê vir ons, hy sê om vir hom versoening te bewerk deur hom vir Azazel in die woestyn weg te stuur. En albei hierdie bokke word gesê dat Aaron hulle voor die aangesig van die Here stel by die ingang van die tent van samekoms. Dit beteken dat albei naby die ingang van die tabernakel geneem is en vasgemaak is aan ringe wat in die grond geplaas was en daar gelaat is. Terwyl die deel van die diens met die bil voortgaan, so die twee bokke het daar gestaan en wag vir hulle lot. Op die einde van die dag sterf al twee die bokke. So hulle is daar voor die aangesig van die Here gelaat om te wag op die afhandeling van die dienste van die wierook en die bil. So nadat die hoëpriester dan uit die allerheiligste plek gekom het en die ritueel met die bloed van die bil uitgevoer het, wat hy dan doen is, dan moet hy die sondofferbok slag, wat vir die volk bedoel is, en sy bloed binnekant die voorhangsel bring, en met sy bloed doen soos hy met die bloed van die bil gedoen het. Hy moet dit sprinkel op die versoendeksel voor die versoendeksel. Met ander woorde is, die bloed van my sondoffer, wat het daai bloed gedoen? Het dit gereinig? Of het dit besoedel? Hey? Besoedel. Dit het die altaar besoedel. Die bloed van die bil van die priester, het dit gereinig of het dit besoedel? Hey? Dis reg, wat haar altaar het dit besoedel? Die altaar. Ja, die altaar besoedel. Maar nou, die sondofferbok op die groot versoendag, het sy bloed besoedel of het sy bloed gereinig? Hy? Dis reinig om die tempel skoon te maak. Dit het gereinig, dit het gereinig. Geen sonde is op daai bok, is op daai bok se kop belê nie. Geen sonde nie. So dis reinigende bloed. So ons moet onderskeiding maak tussen besoedelende bloed en reinigende bloed. Want die lewe is in die bloed. Nee? Die lewe is in die bloed. So, die een lot besoedel, bloed besoedel, die ander maak skoon. Dit reinig, nê? OK. So, daar's ons Levitikus 16:15. Deur hierdie daad, nê? Deur hierdie daad, nadat hy die werk met die bil gedoen het, wat hy versoening gedoen het vir die allerheiligste, sê Levitikus 16 vers 16, vanweë die onreinhede van die kinders van Israel en vanweë hulle oortredinge, wat hulle sonde ook al mag wees. Nee? Daar word versoening gedoen vir die allerheiligste plek. Waar is die rekord van sonde van Israel op die groot versoendag? Binne in die heiligdom. Op die horings van die wierookaltaar is die rekord aangeteken. Nee? Sonde self is vernietig, is weg. Is verbrand, daar op die altaar. Maar daar is 'n rekord aangeteken van die sonde. Op die wierookaltaar. Nou, is daar spesiale regulasies dat die hoëpriester hierdie werk mag doen deur niemand in die tent van samekoms toegelaat kan word nie. Dit sê vir die volgende, dit sê vir ons in die Bybel vers 17, in die tent van samekoms, daar mag niemand daar wees as hy ingaan om in die heiligdom versoening te doen, totdat hy uitkom nie, en versoening gedoen het vir hom en vir sy huis en vir die hele vergadering van Israel. Want ons moet verstaan, hier was 'n bediening wat daagliks hier plaasgevind het. Priesters het omgesien na die olie van die kandelaar, na die pit van die kandelaar, hy moes geknip geword het, dat hy nie rook nie, dat moes skoon gebrand het, so elke môre is daarna omgesien. En een het altyd bly brand, want die vuur mag nie dood gegaan het nie. Die lig moes altyd daar gewees het, die lig skyn altyd. Plus daar is die vensters. Daar is die vensters nie, ja. Plus die vuur op hierdie altaar is deur wie aangesteek? Deur God self aangesteek en dit mag nooit dood gegaan het nie. Holy fire, not the next fire.
Ja. Mag nooit dood gegaan het nie. OK, so Israel vir sy huis en vir die hele vergadering van Israel, nê? Dis wat gebeur. So ons word nie die rede vir hierdie verbod gegee nie, maar dit lyk redelik om te glo dat indien die voorhangsel wat die heilige en die allerheiligste geskei het tydens die spesiale dienste van die versoendag op sy getrek is en sodoende die ark en die versoendeksel van die Shekina onthul, enige iemand wat nie spesiaal aangestel is om hier dienst te doen nie, sal sterwe. Want ons kan nie in teenwoordigheid van God staan nie, sonder die geregtigheid van Christus nie. Nadat versoening gedoen is vir die heilige plek, en vir die tent van samekoms, dit wil sê die allerheiligste en die heilige plek, sê die Bybel vir ons, dit sê, dan moet hy na die altaar uitgaan, wat voor die aangesig van die Here is, en daarvoor versoening doen. Hy moet van die bloed van die bul en van die bloed van die bok neem, en dit rondom aan die horings van die altaar stryk, en met sy vinger van die bloed 7 maal daarop sprinkel, en hy moet dit dan reinig en heilig van die onreinhede van die kinders van Israel. So die rekord is hier aangeteken, nou word die rekord weggeneem. Die rekord van sonde word weggeneem. So is met ander woorde die bloed van die bok, die sondofferbok, neem hy en hy gaan deur die gordyn, en die ander kant sprinkel hy 7 keer die bloed aan die ooste kant van die gordyn, en hy sprinkel daarvan op die versoendeksel. Dis hoe dit gebeur. Nou kom hy uit, hy sit die bloed aan die horings van die wierookaltaar, en hy gaan deur en hy gaan reinig die brandofferaltaar. So die rekord van sonde is verwyder, is weg. Dis nou op hom. Die rekord van sonde. Ja, ek hoop ek vergeet die gedachte nie, die gedachte met julle deel nie. Die ander bok staan op wacht. Die bok staan op wacht. Maar hierdie een wat ons nou gebruik is die reinigende bloed. Die reinigende bloed. En wie dom geslaag? Die priester, hoëpriester. Hoëpriester. Ja. Met sy hand, sy eie ja. Geen sonde is belei nie, op hy bokse kop. Hy is heilig. Ja, dis rein bloed, reinigende bloed, skoonmaak bloed. Bloed wat skoonmaak, nie? So, toe Aaron die bul offer, wat hy het hy versoening gedoen vir homself en vir sy huis. Dis in Levitikus 16 vers 6 en 11. Aan die ander kant was die sondofferbok vir die volk. En dis Levitikus 16 vers 8 en vers 15. En in die bediening van die bok se bloed word gesê dat Aaron nie versoening gedoen het vir die volk nie, maar vir die heiligdom. Was nie nodig om vir die volk versoening te doen. Die volk se sonde is waar. Die rekord van sonde, maar die sonde is verbrand. Die rekord van sonde is in die heiligdom. Die volk staan skoon. Gereinig. Die heiligdom is skuldig. Ja. So, dit is byna toevallig dat die versoening vir die volk genoem word. Hierdie studie lei ons tot die gevolgtrekking dat daar 2 verskillende doeleindes in die reiniging op die versoendag is. 1, die reiniging van dinge, soos die 2 heilige plekke en die altaar. Die ander, die reiniging van die priester en die volk. Onreinheid word van dinge verwyder en onreinheid word van die volk verwyder. Met ander woorde, albei word skoon gemaak. Levitikus 16 vers 16, 19 en ook vers 30. En ook word versoening gedoen vir dinge en daar word versoening gedoen vir die mense. En dis Levitikus 16 vers 11, vers 16, vers 18, vers 30, vers 33 en vers 34. En hierdie 2 versoenings is nou verbind aan mekaar. Die een is afhankelijk van die ander en toch moet ons in ons gedagtes skei, want dis 2 verskillende dinge. Die heilige plekke is gereinig, nie as gevolg van inherente sonde wat hulle gehad het nie. Want hulle die goed het niks gedoen nie, is ek reg? Hulle is nie daar vir het doel. Maar vanweë die onreinhede
sê die Bybel vir ons in Levitikus 16 vers 16, van die kinders van Israel en van wie hulle oortredinge. Dis waarvoor die reiniging nodig is. Nou, dit geld ook vir die altaar. Die priester moet dit dan reinig en heilig van die onreinhede van die kinders van Israel. Met ander woorde, die rekord moet verwyder word van sonde. Word weggeneem. Nou die vraag wat kan ontstaan is, waarom het die mense reiniging nodig gehad? Hoekom moet ons gereinig word? Hoekom moet ons van sonde skei? Het hulle nie, of op daai spesifieke dag, het hulle dan nie gedurende die jaar hulle sondoffers gebring en hulle is gereinig en die sonde is bely, hulle het hulle sondes bely en dit is dit nie vergewe nie? Hoekom moet hulle twee keer vergewe word? Wat is die rede daarvoor? Hoekom is daar elke jaar 'n herinnering van sondes? Dit was elke jaar gewees op die Groot Versoendag, herinnering van sondes van die afgelope jaar. Dis interessant, as Israel weggeloop het na die dienste van die Groot Versoendag, is die vorige jaar se sondes, die rekord is uit hulle verstand verwyder. Hulle kan nie aan hulle sondes dink nie. Net soos wat ons ook nie, wanneer Christus terugkom, aan ons sondes sal kan dink nie, het sal verwyder wees. So, ons probeer dink, maar daar is niks om oor te dink nie. Dis verwyder, is weggeneem. Dis interessant. Dis desire of the great controversy. He? Sonde is verwyder. Is uitgevee. So die tweede een is vir wat? Daar kom. Daar kom. Reiniging van die heil. Hoekom moes dit gedoen word? Hebreërs 10 vers 3 sê, die wat die diens verrig, nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewussyn meer van sonde sou gehad het. So daai reiniging vat die sonde weg. Verwyder die sonde. Hè? So kom ons kyk. Dit kan relevant wees om op te merk dat verlossing altyd afhanklik is van bekering en deursettingsvermoë. Dis waarvan dit afhanklik is. Bekering en deursettingsvermoë. So God vergewe, maar vergifnis is nie onvoorwaardelik en onafhanklik van die toekomstige doen en late van die sondaar nie. So kom ons kyk, wat sê Esegiel daaroor in Esegiel 18 vers 24? Hy sê, maar as die regverdige afwyk van sy geregtigheid en onreg doen en handel volgens al die gruwels wat die goddelose doen, dan is die vraag, sal hy lewe? Sal hy? Aan al sy geregtighede wat hy gedoen het, sal nie gedink word nie. Om sy troubreek wat hy begaan het, en om sy sonde wat hy gedoen het, om hulle ontwil, sal hy sterwe. Sonde, sal hy sterwe. So ons moet verstaan waaroor dit gaan. So hierdie tekst sê dat wanneer 'n persoon van dit wat reg is afwyk, aan al sy goeie dade sal nie gedink word. Maar die omgekeerde is ook waar. Wanneer 'n persoon goddeloos was, maar hom van sy verkeerde weg bekeer, aan al sy oortredinge wat hy begaan het, sal hom nie toegereken word. So let ook op hoe Christus in die gelykenis oor die man wat 10.000 talente geskuld het, handel. Wat gebeur daar? Wanneer hy om genades gesmeek het, wat het gebeur? Hy was vergewe. Maar hoe het hy vergewe? En wat het met hom gebeur? Met ander woorde, hy is toe op die einde van die dag toegesluit, nê? Jou slegte dienskleg, al die daardie skuld het ek jou kwyt geskel, en omdat jy my gesmeek het, moes jy nie jou mededienskneg ook barmhartig wees soos ek jou ook barmhartig gewees het nie? En sy Heer het hom in toorn oorgegee aan die pynigers totdat hy sou betaal alles wat hy hom skuldig was.
So sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broeder van harte sy oortreding vergewe nie. So vergifnis is gelykstaande aan vergifnis wat ek gee. Hoe vergewe ek? Of staan dinge wat aan my verkeerd gedoen is op die rekord in my kop geskrywe en ek kan handel soos ek wil daarmee? Dis nie hoe dit werk nie. Ek moet vergewe soos my hemelse Vader vergewe, nie? So daardie rekord wat gehou word, word van elke mens gehou. En elke keer wanneer 'n gebed om vergifnis uit 'n oortuigende hart tot God kom, wat doen God? Hy vergewe. Nie? En nadat die mens egter vergewe is, verander hulle soms van plan. Hulle gaan doen wat verkeerd is. Nie? Hulle toon deur hulle lewens dat hulle berou nie permanent is nie. En God, in plaas van absoluut en finaal te vergewe, merk vergewe teenoor 'n persoon se naam en wag tot en met die laaste uitwissing van sondes, sodat hulle tyd kan hê om oor die saak na te dink. Ons moet dink. Ek wil net sê, staan in 'n reg, so die rekord staan nog reg. Ja, die rekord staan. Dit word gemerk, jy's vergewe. Ja. Maar die gevolg van sonde gaan nog aan. Dan moet gekyk, waar gaan hierdie ding eindig? Verstaan? Indien iemand egter aan die einde van die lewe nog steeds dieselfde voel, met ander woorde is, dat hulle sondes in opregte bekering verafskie, dan reken God hulle getrou en op die dag van oordeel word hulle rekord totaal en al uitgewis. Heeltemal. Rekord word uitgevee. Daar is niks om te lees nie. Ja, daar is niks om te lees op hy rekord nie. Die rekord is skoon. Nee? Kan ek die probeer lees in Engels? It says, the blood of Christ, while it was to release the repentant sinner from the condemnation of the law, was not to cancel the sin. It would stand on record in the sanctuary until the final atonement. So in the type, the blood of the sin offering removed the sin from the penitent, but it rested in the sanctuary until the day of atonement. Someone may say, I thought that when Christ forgave my sins, He took them clear away. Yes, He did. So far as you are concerned, He promises to make us as white as snow. But it does not mean that the sins are finally disposed of. He takes them from us, but the record is still there. We are free because we have accepted Him as our substitute and sin bearer. But the record of sin is held in the sanctuary. So is dit 'n rekord van sonde wat hier gehou word. Sonde is weg. Heeltemal vernietig, gone. Nee? Agter sy rug, dis in die diepte van die see gegooi. Dis waar dit is. En so ook in Israel van ouds. Wanneer die versoendag aanbreek, het elke oortreder die geleentheid gekry om aan te toon of hy nog steeds van dieselfde gesindheid was. Het hy nog steeds gevoel soos hy gevoel het die dag toe hy sy lam gevat het en dit as 'n sondoffer na die Here toe gebring het. En indien hy was, is die sonde uitgewis en hy is heeltemal gereinig. Sonde is uitgewis. Is kon. Kan nie onthou nie. Afgelope jaar sonde is weg. So vir Israel was die versoendag die dag van oordeel. Maar wat is verwyder op die dag van oordeel? Dis net 'n rekord wat nagegaan is. Dis al. Geen veroordeling nie. Het daai dag plaasgevind nie.
Die rekord is verwyder. As daar gevind is dat jou rekord onbeleide sonde bevat, is die sonde nie uit jou kop verwyder nie. En het die sonde jou aangekla en daar skeiding gemaak tussen jou en die volk van God. Jy is afgesny van die volk van God en om afgesny te word van die volk van God het dood beteken. Wat het jou afgesny van God? Het God jou afgesny? Sonde het jou afgesny van God. En dit het dood beteken. Dis hoe die oordeel werk. So daardie rekord op die versoendag kom van sonde kom voor God op. Nee? Dit sê Hebreërs, herinnering aan die sondes. Herinnering aan die sondes. En dit sê? En die skuldbrief teen ons wat met sy insetting en ons vyandig was, uitgetel en weggeruim het deur dit aan die kruis vasgemaak. Laurens, ek wil nou nie ja sê myself hier in 'n gat ingrawe nie. Kan ons miskien net op 'n later staan oor daai spesifieke teks gesels. Dankie. So op daardie dag is die ware Israeliet sy toewyding aan God hernie. Sy bekering is bevestig. En die gevolg hiervan was, dat hy nie net vergewe is nie, maar hy is ook gereinig. Skoon. Rein gemaak. Levitikus 16 vers 30 sê vir ons, want op hierdie dag moet hy vir julle versoening doen om julle te reinig. Van al julle sondes moet julle voor die aangesig van die Here rein word. Verwydering van sonde, verwydering van die rekord van sonde. Dit moes met vreugde in hulle harte gewees het, dat Israel die aand van daardie dag huis toe gegaan het. Nee? Van al hulle sondes is hulle gereinig. Hulle is nie net vergewe nie, maar hulle is rein gemaak. Skoon. Die rekord is verwyder. Nee? Want daardie dag, as ons ons sonde bely, sê 1 Johannes 1 vers 9, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Met ander woorde is, as daar op die rekord van ons sonde staan, vergewe, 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 en daar is geen sonde wat onbely is nie, die dag wanneer Christus kom, word daar al die rekord van sonde uit ons verstand verwyder. Ons kan dit nie onthou nie. Kan ek dit vir julle lees? Waar is my boek? Wil jy daai boek van my? Soos die 144.000 wat lewendig hemel toe gaan, is al hulle sonde is verwyder. Gee my oomblik, dat ek dit net vind. Facing Life's Record is die titel van die hoofstuk. En soos dit moet wees, nee, Facing Life's Record. Ag iemand met die app, tik net vir my ergens, as iemand soek net vandag op die app vir my die volgende woorde, is they can't remember. Excuse, want ek soek het nou, en soos het is, dan kry jy nie waarna jy soek nie. So kom ons gaan aan, nê? Sê, as ons sondes bely, is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Met ander woorde, nie net vergewe van alle ongeregtigheid nie, maar gereinig. Gereinig van al ons sondes. Al ons ongeregtighede is ons skoongemaak van. So oor die finale oordeel,
sê die openbaarder in openbaring 20 vers 12 die volgende, hy sê, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. Die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is. So, en die versoendag was 'n type van hierdie dag. Hoewel daar geen boeke in die heiligdom gehou is nie, was daar toch 'n rekord van sonde, aangeteken op die horings van die wierookaltaar. Elke druppel bloed, wat in die oggend en aanddiens op die brandofferaltaar besprinkel is, was 'n rekord van sonde wat gedoen is. Rekord van sonde wat aangeteken is. Op die horings van die brandofferaltaar en ook op die wierookaltaar is 'n rekord van vergeefde sondes deur die bloed wat deur die dienende priester bedien is, op die horings geplaas. 'N duimdruk. Daar sit die rekord. Want die uur van sy oordeel het gekom. En al wat het is, is die verwydering van die rekord van sonde in die hemelse heiligdom. En jou rekord bepaal watter kant jy gaan eindig. Die rekord doen die oordeel. As die rekord skoon is, word die rekord verwyder. As die rekord nie skoon is nie, bly die rekord staan. En die rekord getuig teen jou. Onbeleide sondes, wat op jou rekord is. Dis hoe dit werk. God se oordeel. Dis geen wonder Christus sê, my Vader oordeel niemand nie. Maar die oordeel aan die Seun gegee. Nou sê Christus, maar die Seun oordeel niemand nie. Maar daar is iemand wat jou oordeel in die laaste dag. Wie is daar iemand wat jou oordeel in die laaste dag? Wie is daar iemand wat jou oordeel in die laaste dag? Hy sê, die woorde wat ek gespreek het, sal jou oordeel in die laaste dag. Dis wat ons oordeel, die woord. Gaan ons oordeel. Ons het allemaal die woord. Ons het die voorreg om die woord te vat, die woord te bestudeer, en ons lewens daar volgens in te rig. Want dis wat ons gaan oordeel. Nie die Vader nie of Christus oordeel ons nie. Sy oordeel is dood eenvoudig die verwydering van die rekord van sonde in die hemelse heiligdom, waarmee Christus op hierdie stadium besig is. As met die dinge oordink, terwyl ons die geleentheid het om dit te doen, ek gaan nou die aanhaling soek, dan sal ek die aanhaling vir julle lees. Ek wil nou nie die tyd op die kamera opneem nie. Okay. Ek hoop het maak sin vanmorgen. As dit nie sin is, ek kom gesels gerus. Maar hoe sou dit werk? Dis 'n rekord van sonde. Sonde is weg. Sonde is vergewe. Sonde is vernietig. Dis net die rekord van sonde wat bly. En elke sonde is daar, word daar rekord gehou. En daai rekord word verwyder. Dis al wat dit is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir 'n genadige oordeel, 'n verwydering van rekords. Dankie dat u dit laat opteken het, sodat ons kan verstaan, as ons dit bestudeer, hoe dit werk. Hoe werk u oordeel? U kyk na die rekord, is al. En die rekord doen die oordeel werk. Vader, gaan met ons die rest van hierdie dag. Seën ons samesyn, mag dit wees tot verheerliking van u groot en heilige naam. Dankie vir u liefde. Dankie vir die gawe van verlossing, toe u seun gegee het. Daarvoor loof en prys ons u, in Jesus naam. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch.